Oké, okay, so hulle gaan ons vra om dit te vereenvoudig. Nou het ons probleme. Want nou op die oomblik is my faktore 4 plus x, 4 min x en ook x kwadraat min 4. So, as ek my kleinste KGV wou gehad het, dit is so goed, jy het faktore van 3, 4 en 12. Stem mee saam dat as ek die KGV van 3, 4 en 12 vat, dan sou dit nie gewees het 3 en 4 en 12 nie. Hoekom nie? Want 12 kan bestaan uit 4 en 3. So ons moet eerst 12 se faktore gaan neerskryf en 4 se faktore gaan neerskryf om te kyk, dalk moet ek nou nie nog een faktor weer een keerkie gebruik nie. So wat ek hier gaan doen is, ek gaan nou daai ding in faktore neerskryf, want dalk bevat hierdie ding wat nou kwadraat hier het, van hierdie faktore alreeds, dan hoef ek hulle nie weer te gebruik nie. Ok, so wat hier gaan gebeur is 4 op 4 plus x minus 4 op 4 min x minus 8x op, en wat word daai? X minus 4 x plus 4, en dit is nou precies wat ons wou gehad het, want kyk hierso, x min 4, oh, hy is amper daar, hier is x plus 4, hy is amper daar, ja. Wat? Wanneer het gesê 4 op 4 minus x die tweede een? Ja. En die x op 4. Ja, want dit is nou een probleem. Is een 4 min x en een x min 4 die selde ding? Dit is die probleem, is dat hy nou moet wees, wat? Is een 4 min x en een x min 4 die selde ding? Nee. So gaan hom nou moet omdraai. Hierdie stap gaan ek nou vir jou een keerkie inset. Is ons nou reg? Ok, 4 op. Kan ek 4 plus x sommer net omdraai? Ja. Ok. X plus 4 minus x. En nou gaan ek hierdie story omdraai. So gaan daar een minus uithaal, dan bly hier oor x minus 4. Minus 8x op. X min 4 x plus 4. Nou vrienden, moet jy pas op. Moet nooit een minus in jou KGV hê nie. So as jy een minus dalk onder die lijn het, moet nie om onderhou nie. Ok, want hy gaan nou die tekens verder van alles wat nie een minus het nie, beïnvloed jy gaan die mekaar raak. So wat ons nou kan doen is, sien jy dat daar is een minus en daar is een minus. So ek kan nou daar twee keer met mekaar maal, wat gaan dit word? Een plus. So, jy gaan nie elke keer hierdie stap inskryf nie, jy gaan van hierdie stap skiep en sien, ek kan hierdie ding omdraai, en daai teken daar kan ek verander. Ok, so hierdie gaan word 4 op x plus 4 plus x op x min 4 minus 8x op x min 4 x plus 4. Ok, are you by? Nou kan ek het op een KGV sit. Wat gaan my KGV nou wees? Nou moet ek sorg dat ek al die faktore hier het. So met ander woorde, ek kon nou daar geskryf het, die KGV sal wees, ok, hierdie sal gewees het, ontbind omgaan sy faktore 3, 4, en 3 maal 4. So ek sou die 3 gevat het, en ek sou die 4 gevat het, maar hier is ons nou een term. So die 3 sou ek al klaar gehad het, en die 4 sou ek al klaar gehad het, so ek sal hulle nie weer gevat het nie. Help nou, wat gaan die KGV dan nou hier word? Definitief x plus 4, nie? En die, definitief die x minus 4. Het ek hierdie x minus 4 in sy totaliteit klaar hier? Ja, daar staan hy precies daar. Dit is nie soos sy x, x min 4. Daar staan x min 4, daar sy. Hallo, as ek x min 4, as ek in x plek 6 in sit, gaan daar staan 2,
En precies hier gaan ook staan 2. So ek het hom definitief. Moenie hom weer vat nie. Het ek al die x plus 4? Ja. Ja. Okay. Nou. Van x plus 4, onthou nou, ek gaan dit nou nie inskryf nie, maar wat nou hier gebeur is, ek maal nou elke keer met een x plus 4, x min 4 op een x plus 4, x min 4. So ek wil nou kyk om van x plus 4 af na x plus 4, x min 4 toe te kom. Met ander woord van die story af daar, hier naartoe. Wat het bygekom? So ek moet hierdie hele ding maal met een x min 4 op een x min 4 om hierdie KGV te kry. So van hier af hier naartoe het bygekom, x min 4. So dit lyk vir my hier so gaan wees, x min 4. Dan, plus x. Van x min 4 naar die KGV toe, met wat het ek gemaal? Met een x plus 4. Minus 8x, van een x min 4, x plus 4, na x plus 4, x min 4, wat het bygekom? Nee, absoluut niks, pas op. Ek skryf my altyd die ene kie net daarby. Goed, is hulle by? Nou, gaan ek eenvoudig bo, vereenvoudig bedoel ek, 4x minus 16 plus x kwadraat plus 4x minus 8, alles op x plus 4, x min 4. Dit gaan word x kwadraat, 4x en 4x is absoluut geen x, want ek het daai 8x afgetrek. So 4x en 4x is 8x, minus 8x is, yes, niks x, en een minus 16. Oh, maar dit is een mooi som hierdie. Wat nou? Kyk boe, man, x min 4, x plus 4, alles op, x plus 4, x min 4, mag ek uitkansleer? Ja, jessie. En kan jy dit glo, dat hierdie ding, een is. So volgende keer as jy moet RSVP en hulle vraag vir hoeveel mense kom, dan sê jy daar kom 4 op 4 plus x minus x op 4 min x minus 8 x op x kwadraat minus 16 mense, asseblief. Huh? Of as jy vir jou boetie wat jy wil irriteer, sê jy is eenvoudig, dan skryf jy vir hom dit neer en jy skryf jy daar voudig. Of jylle, as een ou vir jou sy nommer vraag, dan skryf jy die hele nommer neer en jy los die sy eniekie uit. Jy skryf om dit. As hy hierdie som kan oplos, dan mag hy jou maar WhatsApp. Ok, is jylle by? Kom ons doen nog een voorbeeld. Hierdie gaan nou ongelukkig nie so oulike som wees nie, denk ek. Want al kry ons 2. Of iets. Nee, ons gaan definitief nie, het gaan nie mooi uitwerk nie. Ok, wat is ons eerste stap? Ons kort faktore. Kom ons ontbind hierdie in faktore, so dit lyk vir my 1 en 1, 1 en 1, ek wil optel om minus 2 te kry, altyd as die tekens is, minus. So hierso gaan het word 3, op x min 1, x min 1. Hier is verskil van kwadrate, x min 1,
x plus 1. Ok. Kyk eers op jou eie, of kan jy uitfigure wat die KGV is? Wie wil try? Dan try ons hom saam. Ok. Kom ons vat daai x min 1. Onthou nou, die KGV moet, hierdie ding moet in die KGV kan indeel. Van hier af hiernatoe, wat het bygekom? Nee, daar het nie. Ons het 'n x min 1 verloor. Sien julle dit? So as ek vir jou vra van hier af hiernatoe wat het bygekom en jy sê net x min 1, dan lyk dit nie vir my gaan dit reg wees nie, want van hier af hiernatoe het ons goed verloor. Daar het nie goed bygekom nie. Met ander woorde, dit lyk vir my vir die haakie moet 2 keer vat. So van x min 1, x min 1, nou van hier af, hiernatoe wat het bygekom? Ok, eindelijk niks nie, maar hierdie ding kan ek nog steeds in my KGV indeel. Ok, goed. Vrienden, dit is so goed, jy het een KGV van 4 en 3, en ek sê 4 kan ek skryf as 2 maal 2 en 3, en ek sê, ok, die KGV is 2 en 3. So die KGV is nou 6. Kan jy sien 4 kan nie in 6 ingaan nie, want ek het nie al sy faktore gevat nie. Met ander woorde, ek moet daai 2, ek moet die volle 4 moet daar kan indeel. So hierdie gaan verkeerd wees. Die volle 4 moet daar kan indeel. En die volle 3 moet daar kan indeel. So hierdie volle ding moet daar kan indeel en hierdie volle ding moet hier kan indeel. So het ek al 'n x min 1 hier onder. Ja, ja, daar's 2 van hulle. So ek het 1. Wat het ek nog nie? Ek het nog nie x plus 1 nie. So dit lyk vir my, daar is my KGV. Nou gaan jy weer 'n keertjie op jou eie gou verder gaan. Ok, kom ons gaan 'n bietjie verder. Nou kan ek sê, van hier af hiernatoe, wat het bygekom? X plus 1. So 3, x plus 1. Van x min 1, x plus 1, wat het bygekom? X min 1. So wat hier gebeur, lyk vir my, is die volgende. 3x plus 3 minus 2x plus 2. Kan jy sien hoe belangrik is dit om hierdie hakies in te sit? Want hoe trek een mens af in hakies? So daai tekenkie daar sê trek af die hele story wat na dit kom. Ok? So minus 2 x min 1 word daai alles op x min 1 x min 1 x plus 1 wat hier so oorbly is, damn it, ons kan vir hom baie mooi maak, maar ok, ons gaan nie. 3x minus 2x is x plus 3 plus 2 is plus 5 op x min 1 x min 1 x plus 1. Kan ek ietsie doen verder? Nee, gaan dit help om hierdie uit te maal? Nee, dit gaan jou nie help nie, so ek kan hom net so los. Okay,